Okay, ons volgende skets op bladsy 20 sê vir ons die vraag: teken 'n reëlmatige seskant vir die gegewe sye. Jy sal sien op jou vraag het ek ook ingesit konstrueer. So, jy kan of jou driehoekmethode gebruik, of jy kan die methode met die passer gebruik. So, ek gaan vir jou die methode met die passer wys. Goed, so onthou, ons passer, so lank soos die lyntjie, ons lyntjie is 40 mil. Jy kan double check as jy sukkel. Right, so van die een kant af, maak ons vir ons merkie daar, ons soek 'n middelpunt. En dan van die kant af, daar. Goed, nou het ons vir ons 'n middelpunt. As ons hierdie middelpunt het, kan ons nou 'n sirkel, 'n sirkel trek, wat heeltemal in die rondte gaan. Okay. Hierdie een is baie groter as dit wat jy in 'n boek gedoen het, maar die beginsels bly dieselfde. Goed, so nou het ek 'n sirkel, nou kan ek begin om my sye in te teken. So ek gaan hier aan die regterkant begin. Ek gaan vir my 'n merkie maak wat deur my sirkel kruis. Ekskuusie. So ek gaan hom mooi op daai insit, vir my merkie maak. Daar, deur my sirkel kruis. Ek gaan die kant toe gaan, my merkie maak, wat daar deur gaan. Goed, dan van hierdie punt af, maak ek weer vir my een daar, en van hierdie kant af, een daar. Okay, so dan kan jy eintlik nou maar net van hier af al jou lyntjies connect, want hy moet daar presies waar hy sy kruisie maak. Dit is waar jy hom dan nou met mekaar gaan verbind. En daar. Daar. Die een. En toe. En daar het ek 'n reëlmatige seskant gekonstrueer vir jou.